Stel jou 'n werkplek voor waar spanning broei oor organisatoriese regte. Geskille ontstaan dikwels wanneer werkgewers vakbonde se regte ontken of verskil oor vakbondverteenwoordigingsvlakke. Om hierdie konflikte te verstaan is noodsaaklik vir harmonie handhaaf. Wanneer 'n vakbond glo dat hy geregtig is op organisatoriese regte, maar die werkgewer betwis dit, moet die vakbond eers probeer om die saak deur middel van versoening op te los. Hierdie proses word gefasiliteer deur die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie (KVBA). Indien versoening misluk, kan die geskil na arbitrasie verwys word. Tydens arbitrasie oorweeg 'n neutrale arbiter die bewyse en neem 'n bindende besluit oor of die vakbond geregtig is op die geëiste regte. Die Wet op Arbeidsverhoudinge bied 'n gestruktureerde en toeganklike geskilbeslegtingsmeganisme om te verseker dat konflikte oor organisatoriese regte nie arbeidsverhoudinge onnodig ontwrig nie. Ten slotte moet geskille rakende organisatoriese regte opgelos word deur die prosesse van versoening en arbitrasie wat deur die KVBA voorsien word, wat ordelike en billike uitkomste vir beide werkgewers en vakbonde verseker. Dankie dat u by ons aangesluit het.